Ik lees voor ons uit Lukas 11, van vers 25 tot 28. En kijk, een sekere wetskenner het opgestaan om Jesus te toets en om gevra, Meester, wat moet ik doen om die eeuwige leven te erf? Jesus sê toe vir hom, wat staan in die wet geskryf? Wat lees je daar? Hy het geantwoord, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou kracht en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Jy het reg geantwoord, het Jesus vir hom gesê, doen dit en jy sal leef. Kom ons word in hierdie oomblik stil en kom ons denk na oor hierdie volgende vraag. Lukas gebruik hierdie opsomming van die wet samen met die verhaal van die barmhartige Samaritaan. En uit die vraag word daar gevra, maar hoe kan ek een naaste wees vir ander? Uit die gedeelte wat ons vroeger saam gelees het en uit die wetsgedeelte, hoe kan ons Godse teenwoordigheid in die ander ook om vreemde en onverwachte plekke ervaar? Wanneer ons kyk hoe God geskep het, sien ons dat God met liefde en met sorg geskep het. Hy het jou met liefde en sorg geskep. Kom ons dink net in hierdie oomblik, wat het beteken vir jou om met liefde en sorg geskep te wees. Hoe voel hierdie liefde vir jou? Dink 'n bietjie na aan 'n keer in jou lewe toe jy hierdie liefde, onvoorwaardelike liefde, ervaar. Wat is die uitwerking op jou lewewêreld? As jy hierdie liefde, die onvoorwaardelike liefde, met jou wêreld sal deel? Kom ons bid saam. Heer, ons dankie dat ons in u teenwoordigheid kan leef. Dat om by u te wees nie iets vir een dag is nie, maar dat ons nou al iets van u teenwoordigheid en hierdie liefde en genade van u kan ervaar. Help ons om met doelbewustheid te leef. Help ons om u raak te sien, om u teenwoordigheid te ervaar en u teenwoordigheid ook vrylik uit te deel. Ons bid in u naam alleen. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.